Goeie dag geliefdes en welkom by die mosaïek oordenkings. Ons is besig met 'n reeks oor Jesus Ontmoet hom weer. En ons kyk na Jesus as die wynmaker. Ek lees uit Johannes 2. Op die 3de dag was daar 'n bruilof te Kana in Galilea en die moeder van Jesus was daar. Jesus en sy disippels is ook genooi na die bruilof toe. Die opraak, toe die wyn opraak te sê Jesus se moeder vir hom. Julle het nie meer wyn nie, maar hy sê vir haar: "Waarom sê jy dit vir my? My tyd het nog nie gekom nie." Sy maal sê toe vir die kelners: "Wat ook al hy vir julle sê, moet julle doen." Daar was 6 klipkanne vol water wat die Jode gebruik het vir reiniging, elkeen het tussen 90 en 100 liter gehou. Jesus sê toe vir die kelners: "Molg die kanne vol water." Hulle het dit tot bo toe vol gemaak. Toe sê hy vir hulle: "Skep nou daarvan uit en gee dit aan die seremoniemeester." Hulle het dit gedoen. Die seremoniemeester het nie geweet waar dit vandaan kom nie. Maar die kelners wat die water uitgeskep het, het. toe die seremoniemeester die water proe wat wyn geword het, toe roep hy die bruidegom en sê: "Gewoonlik sit mense die goeie wyn eers voor en dan as die mense goed gedrink het, die van swakker gehaal het." maar hy die goeie wyn tot nou toe gehou. Hierdie was die eerste wonderwerk wat Jesus gedoen het om in sy disippels het geglo. Ons leer iets hier van wie hy is, hoe hy werk en hoe 'n lewe sal met hom lyk. Hy raak die kleinste behoeftes van mense aan en hy verander hulle leentheid in iets anders. Die belangrike beweging wat in ons lewens met kom is dat daar iets verby ons ego en fisieke is. Jesus sê my uur het nog nie gekom nie. Dit is nog nie my tyd nie. Waaraan dink Jesus? Jesus lewe ver verby die fisiese. Hy lewe met 'n ewige perspektief. Die ware feesmaal van die lam. Ons met Jesus. En die simboliek van die wyn en die nagmaal. Ons het rustig gekyk na Jesus die seremoniemeester en vandag die bruidegom. Tim Keller gesels oor Jesus die bruidegom in verwysing vers 4 waar hy met sy maal gesels en in vers 4 sê: Moeder of vrou, waarom sê u dit vir my? My tyd het nog nie gekom nie. Dis 'n vreemde reaksie vir 'n compassionate God. Explore Jesus in die diepte van sy hart. sien by 'n troue Dink jy dan aan jou eie troue of die een wat jy gaan hê of die een wat jy wou hê? Waaraan dink Jesus? Jesus dink aan sy bruilof wat moet kom. Sy uur. 2000 jaar terug op hierdie bruilof dink Jesus aan sy bruilof en hy dink aan jou en my. Jesus se bruid. En Jesaja 62:1 sê soos 'n bruidegom hom verbly oor sy bruid so is God bly oor jou. God is nie alleen die koning wat regeer of 'n herder vir mense wat hy mense lei nie. Hy wil ook jou bruidegom wees in verhouding. Maar Jesus weet by die bruilof in Kana dit gaan hom sy lewe kos. Hierdie bruid Hans se uitnodiging hoor en oorhoor, oor, soms vrom lag, soms hom ignoreer. Sy so weet wat gaan hierdie troue kos. Jesus weet wat is die koste om wyn te maak. Die fonte is gebruik in daardie tyd om water in te gooi sodat die mense hulle kon reinig simbolies. Maar Jesus vul met die beste by Kana en aan die kruis die heel beste met homself. Dat die wynvate met hom vol word. Want hy is die beste. Jesus weet sy bruid gaan dalk op ander plekke fees hou en haar agter 'n selfsugtige, godsdienstige hart wegsteek. En om ons harte terug te wen, gee hy sy lewe. Hy moet dit gaan word en Jesus het geweet dit is wat hy moet kom doen om ons harte te kry. Hy moet deur God verwerp word sodat ek en jy aanvaar word deur God. Vergewe, skoon en splinternuut. So Jesus weet wat wag as hy ma met hom praat. En dit is wanneer hy sê: "Wag, moeder." Hy weet wat voorlê. Geliefdes, liefde is nie goedkoop nie en ons moet nooit geïmmuniseer hoër deur die term die liefde nie. Die diepte van die liefde nie. Liefde lê onwillekeurig tot dade. Daar is nie iets groter as hierdie liefde en hierdie verhouding nie. Dit was die dierste ooit. Dis verniet, maar dit kos Jesus sy lewe. Dit is verniet en dit kos jou jou lewe. Mag jy beleef in die ontdekking van Jesus, in die soeke van Jesus. Hoe jou bruidegom opgewonde is oor jou as sy bruid. En kom luister môre meer oor jou as die bruid. Kom ons bid saam. Jesus, baie dankie dat U ons bruidegom is. Dankie dat U uself uitgegie het om ons vol te maak met U. Dankie dat U 2000 jaar terug op 'n bruilof in 'n klein dorpie gedink het aan my en aan jou die kennis gaan ons verstand te bowe mag ons i herontdek opnuut soek en in hom Jesus amen